Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie Dinsdagoggend. Ons is vanoggend by Stefanus se toespraak. Ek het dit nou 'n paar keer deurgelees. Onthou nou gister is hy gevange geneem. Ek wil voor die tyd verskoning vra. Dit is baie verse wat ons vandag gaan lees. Maar sit terug, ontspan en dis nodig dat ek en jy die hele toespraak hoor en hoor hoe gebruik hy die geskiedenis van God, van Abraham af met sy volk, deur Moses, deur David, en hoe pas hy dit toe op die tyd, wel eerst op Christus en dan op die tyd waarin hy nou leef. Kom ons hoor die toespraak. As ons dit lees, dan is ons by Handelinge 7 dan. Kies vriende, my rekenaar het nou iets snaaks gedoen, so dat ek net gauw die tekst weer kry. Handelinge 7 van vers 1. Die hoëpriester het toe gevra, is dit regtig so? En Stefanus het geantwoord, broers en vaders, luister. Die God van heerlikheid het verskyn aan ons vader Abraham toe in Mesopotamië was, nog voordat hy hom in Haran gevestig het, en vir hom gesê, verlaat jou land en jou familie, en ga na die land wat ek jou sal wys. Toe hy die land van die Galdeërs verlaat, en hom in Haran gaan vestig, en daarvandaan het hy hom, na sy vader se dood, na hierdie land laat verhuis waarin julle nou woon. Hy het nie vir hom 'n erfdeel daarin gegee nie, nie eers 'n voetbreedte nie, maar hy beloof om dit as besitting te gee aan hom en sy nageslag na hom, al het hy toe nog nie 'n kind gehad nie. God het dit so gestel, sy nageslag sal bywoners wees in 'n land wat aan ander behoort, en die inwoners sal hulle slawe maak en 400 jaar lang laat swaar kry. Maar ek sal die nasie straf wat hulle as slawe aanhou, het God gesê, en daarna sal hulle uitgaan en my op hierdie plek dien. En hy het met hom die verbond van besnydenis gesluit. En so het hy Isak verwek en hom op die agste dag besny. En so ook Isak vir Jakob en Jakob die 12 stamvaders. En omdat die stamvaders op Josef afgunstig was, het hulle hom verkoop om na Egipte geneem te word. Maar God was met hom. En hy het hom uit al sy beproewings gered, en aan hom guns en wysheid in die oë van die farao, die koning van Egipte, geskenk, en hy het hom as bestuurder oor Egipte en oor sy hele huishouding aangestel. Toe het daar hongersnood en groot ellende oor die hele Egipte en Kanaan gekom, en ons vaders kon geen kos kry nie. Maar toe Jakob hoor dat daar graan in Egipte is, het hy ons vaders die eerste keer daarin gestuur. Met die tweede besoek het Josef hom aan sy broers bekend gemaak, en sy herkomst het ook aan die farao bekend geraak. Josef het toe mense gestuur en sy vader Jakob laat haal, en ook die hele familie van 75 mense. Jakob het na Egipte afgegaan en daar gesterf, hy en ons vaders, en hulle is na Sichem gebring en neergelê in die graf wat Abraham met 'n bedrag silwer by sy seuns van Hemor in Sichem gekoop het. Maar namate die tyd van die belofte nader gekom het wat God aan Abraham gemaak het, het die volk in Egipte in getal toegeneem en vermeerder, totdat daar 'n ander koning oor Egipte aan bewind gekom het wat nie van Josef geweet het nie. Hy het ons volk uitgebuit en ons vaders wreed gedwing om hulle babas buite neer te sit, so dat hulle nie sou oorleef nie. In die tyd is Moses gebore, en hy was uitsonderlik mooi in God se oë. Hy is 3 maande lank in sy vader se huis versorg. Toe hy daarna buite neergesit is, het die farao se dogter hom aangeneem en hom as haar eie seun laat versorg. Moses is ook in al die wysheid van Egipte na opgelei en was waarvaardig in woord en daad. Maar toe hy 40 jaar oud was, het die begeerte in sy hart opgekom om sy broers, die kinders van Israel, op te soek.
en toe hy sien hoe iemand aangerand word, het hy hom te hulp gesnel, en oor die man wat mishandel is wraak geneem, deur die Egiptenaar dood te slaan. Hy het gedink sy broer sou begryp, dat God vir hulle deur sy hand redding sou bring, maar hulle het dit nie begryp nie. Die volgende dag het hy op twee afgekom, juist terwyl hulle beklei, en hy het vrede tussen hulle probeer maak, deur te sê, manne, julle is broers, waarom doen julle mekaar kwaad aan? Maar die een wat sy volksgenoot kwaad aangedoen het, het hom weggestamp en gesê, wie het jou as leier en regter oor ons aangestel? Wil jy my ook doodmaak, soos jy gister die Egiptenaar doodgemaak het? Toe Moses hierdie woorde hoor, het hy gevlug, en 'n bywoner in die land Midian geword, waar hy twee seuns verwek het. Na 40 jaar het 'n engel aan hom in die woestyn van die Sinaï berge verskyn, in die vlam van 'n brandende doringbos. Toe Moses dit sien, het hy hom oor die visioen verwonder, en toe hy nader gaan om dit te bekyk, het die stem van die Here gesê, ek is die God van jou vaders, die God van Abraham en Isaac en Jakob. En Moses het begin bewe, en nie gewaag om daarna te kyk nie. Toe sê die Here vir hom, trek jou sandale van jou voete af, want die plek waarop jy staan is heilige grond. Ek het duidelik die mishandeling van my volk in Egipte gesien, en hulle jammerklag gehoor. Daarom het ek neergedaal om hulle te red. En nou, kom nader, ek wil jou na Egipte stuur. Hierdie Moses, vir wie hulle verwerp het, toe hulle gesê het, wie het jou as leier en regter aangestel? Hom het God as leier en bevryder gestuur deur die hand van 'n engel wat hom aan hom in die doringbos verskyn het. Dit was hy wat hulle uitgelei het en wonders en tekens in Egipte en by die Rooi See en in die woestyn gedoen het 40 jaar lank. Dit is die Moses wat aan die kinders van Israel gesê het, God sal vir julle 'n profeet net soos ek uit julle broers laat opstaan. Dit is hy wat in die volksvergadering in die woestyn saam met die engel wat met hom op die berg Sinaï gepraat het en saam met ons vaders was. Hy het lewende woorde ontvang om aan ons te gee. Dit is aan hom wat ons vaders nie gehoorsaam wou wees nie. Hulle het hom verwerp en hulle harte na Egipte teruggedraai. Toe hulle vir Aaron gesê het, maak vir ons gode wat voor ons kan uittrek, want hierdie Moses wat ons uit die land Egipte uitgelei het, ons weet nie wat van hom geword het nie. Toe het hulle in daardie dag 'n beeld van 'n kalf gemaak en aan die afgodsbeeld 'n offer gebring en hulle oor hulle handewerk verheug. Maar God het hom van hulle weggekeer en hulle daaraan uitgelewer om die leerskare hemelliggame te aanbid, soos daar geskryf staan in die profete. Het julle ooit vir my slagoffers en ander offers gebring gedurende die 40 jaar in die woestyn huis van Israel? Nee, julle het die tent van Molech saamgedra en die ster van julle God Refan, beelde wat julle gemaak het om te aanbid. Daarom sal ek julle tot ander kant Babylon laat wegvoer. Die tent met die getuienis het daar by ons voorvaders in die woestyn gestaan, presies soos hy wat met Moses gepraat het, hom beveel het om dit volgens die model te maak wat hy gesien het. En op hulle beurt het ons vaders dit ontvang, en saam met Joshua het hulle dit in die land ingebring wat hulle verower het van die nasies wat God tot in die tyd van Dawid voor ons vaders uitgedryf het. Dawid het guns by God gevind en gevra dat hy 'n tabernakel vir die huis van Jakob kon oprig. Maar dit was Salomo wat 'n huis vir hom gebou het. Die Allerhoogste woon egter nie in tempels wat met hande gemaak is nie, soos die profeet sê, die hemel is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Wat 'n soort huis sal julle vir my bou, sê die Here? Of waar is my rusplek? Het my hand nie al hierdie dinge gemaak nie. Julle hardnekkig is, met onbesnede harte en ore. Julle weerstaan altyd die Heilige Gees, soos julle vaders gemaak het.
So maak julle ook. Wie van die profete is nie deur julle vaders vervolg nie? Ja, hulle het diegene doodgemaak wat die koms van die regverdige vooraf aangekondig het. Julle het nou sy verraaiers en moordenaars geword. Julle het die wet deur die beskikking van engele ontvang en tog nie. Geliefdes, hier is die geskiedenis en die toespraak van Stefanus. Stefanus, wat eindelijk wil sê, julle doen precies wat julle voorvaders gedoen het. Hulle was ongehoorsaam, hulle was ongehoorsaam aan Moses, hulle was ongehoorsaam in die land, daarom het hulle het verloor, hulle het na die profete nie geluister nie, daarom is hulle na Babylon weggevoer, en uiteindelik het hulle die profete doodgemaak, en julle doen precies dieselfde. En dan, die groot ding waarop hulle staan, die besnijdenis as verbondsteken, en dan sê Stefanus hulle, weet julle wat is die probleem? Julle harte is nie besny nie. Vriende, kom ons bid saam. Here almagtige God, ja, wanneer Stefanus praat, dan hoor ons die geskiedenis en ons ken dit. Ja, en ons hoor ook hierdie aanklag, wat dieselfde aanklag is wat die profete gemaak het, dat hulle harte nie besny is nie. Here, vandag het ons 'n ander verbondsteken. Mag gee dat ons harte ook gedoop mag wees. En dat ons harte gereinig mag wees. En aan U kan behoort. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, baie dankie. Mag jy baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.